Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Hartelijk welkom bij ons kuier vanavond rondom die Bijbel. Ons kuier vanavond rondom Psalm 111. Maar voordat ik dit lees, wil ik voor jou als medegeloofsreiziger vragen of jij elke dag besef wat er wonderlijke voorrecht dit is om aan een geloofsgemeenschap te mag behoort. Dit is, of dit behoort voor elke Jezus volgeling, een baie besonderse geleentheid te wees om aan so'n geloofsgemeenschap te behoort. En daarom is ons dankbaar dat God met elkeen van ons een geloofspad loopt, om deel van sy kerk te wees, en ook so diensbaar in die wereld te wees. Maar elkeen van ons weet ook dat dit nie aldag 'n baie makkelijke taak is om hier die opdrag uit te voer nie. As mense raak ons ook baie gauw moedeloos wanneer ons nie die werk kan doen soos wat God het van ons verwag nie. En dan wil ons sommer enige verskoning gebruik om nie meer actief, diensbaar in sy koninkryk te wees nie. So gebeurde dan, dat ons uiteindelik nog ons geloof aan die gang hou, maar die innerlijke lus, die vuur en die vreugde daarvoor, het ons verloor. Dit is wanneer ons die Here nie meer met ons hele hart kan loof nie. Ons, ja, ons doen nog mee, maar ons denkt nie meer oor wat ons doen nie, en ons is ook nie meer juist bekommerd oor die feit dat ons nie alles verstaan nie. Ons geloof word dan 'n blinde godsdienst, sonder ervaring en sonder 'n siel. Ek weet nog nie, ek weet nog van die Here se dade, maar ek ervaar lankal nie meer die krag daarvan in my eie lewe nie. Dit gebeur omdat ons nie meer oor die Here nadink nie. En dit is waar Psalm 111 vanaand inkom. Die werke van die Here is groot. Prys die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister. Sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Hy voed die wat hom dien. Hy hou sy verbond altyd in stand. Hy het sy volk die krag van sy dade laat ervaar. Hy het aan hulle die land van ander nasies gegee. Wat hy doen getuig van trou en reg. Al sy voorskrifte staan vas. Hulle is vir altyd geldig. Hulle is gegee in trou en regverdigheid. Hy het vryheid vir sy volk bewerk. Sy verbond vir altyd ingestel. Sy naam is heilig. Dit wek ontzag. Wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat dit doen, het ware insig. Die roem van die Here hou altyd stand. Die psalmskrywer weet God is almagtig en dat by hom is alles moontlik. Daarom leer hy ons in hierdie psalm dat die Here aan ons dink en dit beteken dat hy iets gaan doen om ons te help. Godse gedagtes beteken altyd aksie, dade, handeling. Hierdie gedagtes van God verskil van menslike gedagtes, omdat dit die lewende, teenwoordige en werkende God self is, wat daar agter staan. Nes Godse denke altyd aksie beteken, wil hy hê dat ons gedagte aan hom ook vir ons tot aksie sal bring. Om oor God na te dink, beteken veel meer as om maar net aan hom te dink. Dit beteken aanbidding, lof,
oorgawe. Ons moet begin om te mediteer oor God. Dit is om jou gedagtes in stilte, doelbewus met God vol te maak. Ons moet dus tyd maak in ons lewe waar ons net stil word en nadink oor God, oor wie God is en oor wat hy vir ons leer en wat hy in ons lewens doen. Dit beteken ek en jy moet ons kop leeg maak van die aardse dinge en vul met gedagtes oor God. Veral daardie kere wanneer jy nie lus het om betrokke te raak nie, moet jy net gaan stil word voor God en hom vra om vir jou krag en genade te gee. Om wanneer jy iemand moet help vir wie een mens nou nie juist ooghare het nie, word net stil voor God en vra vir leiding en genade. Wat meer is, Jesus leer ons deur sy lewe dat hy dikwels tyd gemaak het om net alleen met die Vader te wees. Dit is belangrik dat daar by ons ook verlange sal wees om net alleen by God te wees. Julle weet mos, dit is soos wanneer 'n mens verlief is, jonk verlief is, en jy wil net tyd met jou geliefde alleen spandeer, sonder ander mense, net om mekaar beter te leer ken. Dieselfde geld vir ons verhouding met God. Daarom is het belangrik dat ons tyd sal maak waarin ons ons daarop instel om in God se teenwoordigheid te wees. Wanneer ons eers die waarde van sulke oomblikke ontdek, sal ons begin om uit God se genade te leef. Dan sal God se genade vir ons genoeg wees. Ons sal God dan met ons hele lewe dien en nie net Sondag en of wanneer ons die Bybel lees nie. Ons sal ons aan hom oorgee, sodat hy ons lewens kan regeer en in alles poog om aan hom alleen gehoorsaam te wees. Wanneer ons ons gedagtes so met God vul, sal ons spontaan begin om God te loof en te prys vir wie hy is. Dan is ons vry van allerlei beperkinge in ons lewe en kan ons diensbaar wees vir God. Ek weet, om regtig voor God stil te word, is nie so maklik nie. Daarvoor is ons lewe van elke dag net te gejaag en te besig. Dit kos oefening en gaan van ons dissipline en opoffering vereis. Daarom sal het goed wees, as jy aan die hand van 'n bepaalde Bybelse gedeelte iewers gaan sit, en net oor God nade. Onthou, wanneer jou geloof daardie innerlike vuur wil verloor, maak tyd om oor God en sy wonderlike werk in jou lewe na te dink. Onthou om dit rustig en sonder haas te doen, so 10 of 15 minute op 'n slag behoort genoeg te wees. Gebruik vereers hierdie model van Psalm 111, deur bijvoorbeeld die kenmerke van God, sy beloftes en die opdragte aan ons uit te haal en neer te skryf, sodat jy daaraan kan aandag gee in jou ontmoeting met God. Doen dit selfs wanneer dit goed gaan met jou geloofslewe. Want hoe meer jy dit doen, hoe meer raak jy bewus van God se teenwoordigheid in jou lewe. En hoe meer wil jy diensbaar wees vir God in sy koninkryk. Kom ons bid saam. Ons Vader, leer ons elkeen om gelyktydig op twee plekke te woon. In die chaos
en onsekerheid van hierdie lewe en die stilte van u teenwoordigheid. Maak ons gewoond aan ononderbroke gemeenskap met u. Ja, in groot groepe met mense, maar ook alleen, te midde van kalmte. Help ons om te weet dat ons sekuriteit, ons sekerheid lê nie in mense of posisies nie. Dit lê alleen in die palm van u hand. Ja, Here, gee vir ons geleenthede om u elke dag te ontmoet. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vanaand ingeskakel, gekyk en geluister het. En ek wil jou uitnooi in die kommentaarblokkie, lewer bietjie kommentaar oor waar en hoe ontmoet jy God in jou lewe. Lekker aan. Mag God jou 'n goeie nagrus gee.